Wat trek jy dan nou al? 24. Yes. Ek wetter sy ore vir hom. Ja, maar lekker. Ja, nee, daar besluit hy nou 20 is sover as wat ek kom. Ja, verder. Waar is hy nou? Dan trek ek hom. Nee, nee. Nee. Hy is nie gewillig nie. Yes. Waar is jou visie nou? Te 100. Hoeveel? 100 meter. Oh, kry 'n fucking Ja, maar hulle moet dit lyk nie of hulle klein motortjies voor het ook nie. Hulle moet by dit ry, nie so fuck. van daai wat jy hier, dit lyk soos daai wat hulle fucking die krokodille gaan mee fucking Ja. En nee, my bootjie is lekker, want dis dis 'n bassboot, maar hy is soos 'n klein, jy weet mos daai klein motors wat hulle gewoon. wat jy mee Ja. motor- Motortjies. Ja, maar net daarom dit op. Die vis is op 7 meter, maar hy wil nie. Ja, myne is op fucking 107. Kom. Nee. Wat is dit? Ek kan nie sien nie. Yes, jy Unique 180 kgs. Elephant tuna. Ek neem aan myne gaan ook daar rond wees. Want hy fight nie soos my ander een nie. Ja. Hy fight groot, maar ook nie baie groot nie. Jebal. Level 48, ek is amper level 50. Nice. Ja. Ja. Askies? Nee man, ek gaan nie nou nie. Ja. Kom, Bessie, kom. I got my rod and I got my bait. All I gotta do is sit here and wait for the big fish to come my way. Yeah, fishy, yeah, fishy. Hein, Ja. dit is nou wat fucking bassvisvangende mens doen. Insane man. Breinskade. Breinskade. Emotional damage. Emotional damage. Oei, jette. Kom jy reg ou aspek? Ja. Vang jy iets? Het hulle bass gevang? Ek hoop eintlik ek hakkie nou weer ietsie. Nee, As jy omgooi, dan gaan ek wag tot jy joune land, dan trol ons verder. Ja, nee. Myne is daarom 60 meter, so hy kom maar, hy kom. Byt nie op 3 byt, moenie op 3 byt eers. Gewoonlik as hulle hier op 3 byt, dan is dit daai groot fokker. Want hulle jou ding gevolg tot by die boot. Ja, Dis my brille aan. Ek weet nie. kyk links bo by jou naam, daar langs die temperatuur, die watertemperatuur,
sal hy vir jou 'n brilletjie wys. Ah nee, ek dink ek het hom aan nie. Dan kan jy net G druk. Terwyl ek 'n vis het. Ja. Raas hy, nou het ek my brilletjies. Sê ja, is jou pit viper. Nou, Nou het ek my brilletjies aan. Oh, hier het ek hom. Hier het ek hom. Weet jy hoekom, Snare, weet jy hoekom ek jou, hoe het jy jou vis op die water getrek, want hy was 'n kleintjie. Kyk wat ek nou gesukkel met daai bass van my. ja, ek het nog so groot bass gehaakie. Ja. Moet nou nie nou, okay, 40 meter, maar yes, ja, ek sit vas hier. Kom maar bro, kom. Ek wil gaan eet. Man is honger. Terwyl jy fight, gaan ek so lank my kos gaan warm maak. Ek dink jou visstok het nou gegaan, maar hy is weer los. Nee, fuck dit. Hy moet nou maar net byt. Simpel. Gaan nog ontvang wakker groot is gevang het, fuck dit. Ek het hom. Weet jy? Ja, 120 kilogram, 200 en amper 50 centimeter. Wat is dit? 'n Unique dogtooth tuna. Nee, kies. Dis wat jy klap. Hier, ek klap hierdie groot tunas hoor. Etta. Nee, ek laat waai hoor, ek laat fucking waai so. Gooi so lank hier stok en ek gaan net vir my kos in die mikrogolf sit, dan is dit by jou. Dis reg. Hier, jou stok trek hoor. Laat die Ja. bass, 8 kilogram. Hy het jou stok letterlik swaard getrek. Die punt het amper die boot geraak. Okay, ek is op pad. Maar ek weet nie of hy op is nie. Ek sien hom nie trek nie. Hy het gaan, ek's nou terug. Ek wil toch gaan hoor of ons moet gaan eet of iets. Ek's nou by julle. Okay, hoor jy, ek gaan gou eet, anders ek weer by julle. Is reg? Sappies. Away. Daar, daai ou 'n poes groot vis nou net gevang. Ja.
Hoeveel kilogram? 24. Eita. Aspek, jy moet jou stream maak dat 'n mens kan fullscreen gaan op hom. Ja, dan moet ek 'n foon inplak. Wow, okay. Yes, away Aspect's bodyguard. Ah, hier zit ek kom. Dankie vir die hulp. Nee, nou pap. Ek is fucking seer. Ja, hier het ek iets. Weer vas. Ja. Small mouth bass. Netjies, amper 'n kilogram. Ja.
Hier sit ek weer ene. Weer vas. Ja. Hierheen is vas. So hierdie is 'n moerse vis. Ja. My license is expired. New, smallmouth, 1.1 kilogram. Oh, hier voort. Wat sê Boeta? Wat sê jy, Boeta? Hou voort, Eyster. Wat is op een van die ander maps? Dis op die map. Hello, my papa. Okay. Wat sê so kwaai vandag, hè? Wat sê so kwaai? Wil jy bo kom sit? Kom. Wag, kom. Nee, jy gaan nie byt nie. Ons gaan seker net nog so 10 minute speel, dan gaan ek eers af. Dis reg. Dan kry hy groot bes van jou man. Hy 5 kilogram. So kom. Jy sal hom kry.
I'm back. Guess who's back? Back again. Again. Ek is vas. Aan wat? Hey, kom ons klim op baie moeseboot. Nee, ek het nou dik geëet. Ek moet 'n kak. Okay. So het jy al gevang? My comment. Wat het jy gekomment, Boeta? Nou eers vas. Wat het voort gecomment? Ek weet nie. Daar was niks. Ek weet nie. Daar was niks. Ek weet nie. Ai, Haai, my foon nou. en ek sien so, wag. Ek weet nie. Laat ek weer Haai, my rejoin. foon nou. Laat ek rejoin. En ek sien so, wag. Ek moet sê, my onderbroek is nou 'n bietjie brein geskrik. Hoekom ghost jy al jou comments? Ek verstaan dit nie. Hallo. Ja, maar ek weet nie wat het nou gebeur nie, hoor. Nie stres juist. Ja, ek is Gaan maar op, hoor. net betaal as ek na die fucking na die mense toe gaan na my ore te toets. So. Okay, nee, is fyn, man. Sorry, ek weet nie wat gebeur het nie. Ek was soos 'n nuwe onderbroek moet koop. Jessie. Jy sê jy's ook nou weer vas. Ja, Wat is jou afstand? 70 meter en ek gaan op. Ai, Ja, shame. Maar ek bly by 70. Okay, nee, te van gepraat. Myne kom nou op vir die eerste keer. Ouens, julle moet net vanaf mekaar julle Discord name en so en ek gaan ons amper af. Gaan nie gaan slaap. Nee. Maar net bietjie by bank lê TikTok kyk en so. Is 'n bietjie moeg. Hoe laat het jy gisterand geslaap? So 3 uur. Wow. Yes. Ja, mooi man, mooi. Na die vis dan sal ek jou gou my Discord gee. Reg. Unique dogtooth tuna. Kyk dan. 120 kg's. Dis groot vir 'n dogtooth. Ek het ook maar so wat 120 gevang. Ek kan nie dink nie. Ja. Ja, ons het 3, ek het in my rent fishing yacht hierso Ja. 340 kilogram man. So ons eet vir die hele 2 jaar net vis. Ja, ek het self nou 357. Nice. Ek het net klaar die boot gedraai. Ons het net in 'n reguit lyn begin trek. Toe sak albei my stokke. Jessie. Was vir fucking 1 2 3. Hier, ons het ver gery want ek sien amper nie eens die wat daar is dit. Ja, ek het letterlik net die boot in die ronde gedraai toe sak my stok. Jessie. Hoe ver dans hy nou met jou?
Ja, rond 50 tot 40 meter, jong. Okay. Nee wat? Ja, hy speel met my daarso. En nou trek hy 'n bietjie. Nou is dit alweer een van hierdie koersies wat sy woord wat die Nie langs sy. maar sit in die boom. Wen jy aan my fight? Ja, hy's op 20 meter. As ek bring hom. Ek bring hom gewoon van lekker eet. Ek weet nie wat dit is, ons gaan nou sien. Ek dink amper is ook nou weer Dogtooth, so nou. Ek het gesien hy fight so. Ja. Hy duik diep en dan kom hy stadig maar seker op. Ja. Wat was dit? Ek kon nie sien nie. Kan dan sien. Ja. Dogtooth tuna. Dis maar die klein serietjie, ja. 83. Maar sy lengte is lank. Nice, Ja. okay. Skiep hom. Keep. Kiep. Ek weet nie weer gooi nie, check. Okay. Okay, wag, dan gaan we hierdie. Ek verstaan nou nie mooi werk hierdie poes best nie. Wat so ding? CS2, wat CS2? Counter-Strike 2. Awesome. Ons speel nou Fishing Planet. Oh, op daar gaan my stok. Kyk gou in die game, het ek my dinge is wag het man. Ag shit. En ek's vas. Ek het nie eens fucking 2 meter beweeg nie. Okay, by the boat junkies. Boom. Ouens sal julle Steam-name gegee want ek gaan amper afgaan. Hierdie ou vrou wat so Steam. Ja, ek het my Discord naam nou in die game se chat gesit. Maar die ou in die live vrou wat is. Ja, in die game se chat. In die game se chat. Weet jy hoe om oop te maak? Jy hom onder the boat gesit seker nou. Ja, the boat junkies. Heinrich, ja, okay, get op. Sap. Oh, daar het ek iets. Ben jy gevang? Ek dink dit is 'n bass of iets. 'n Bassie.
laaste kaas, dan gaan ek eens afgaan nou. Shop is zo. Dan zie je weer vast. Ja, nee, toe ek die boot begin wegtrek, toe sak my stok weg. Alweer. Ja, Hij wil niet eens met raining. nee, hier is 'n lekker gat. Ons vang lekker sizes hier zo. Ja, allemaal keepables. Ja. Ouwens, hier in die live is ou wat sy naam gegee het, Adam net, dan kan Lana dalk iets saam doen, Joel. Yes, nee, ek het sy naam. Vat ek. Ja, dan sal ek hom vir invite op Steam. Ek probeer gou al die nuwe goeders wat ek het hier. Kyk wat my werk die beste. Ik heb klaar met Discord in die game chat gezet. Ik wil zeggen, nog gezien, nee. Yes, ek het hom. Kijk. Ja, maar Doctors, weer. Nice. Aanvuigen. Lijkt maar weer zoals Ja, so kort al. Nee, ouwens, dan moet jy hulle weer. Ja, 50